So, Naomi sê, sy en Janneke het gister 'n pasiënt behandel en sy was glo in 'n vieslike baie na die tyd. Wag, wie? Ja, Janneke of Naomi? Janneke. Sy kon haarself nie inhou nie. Sy kon haarself net nie inhou nie. Ek het myself maar by die pasiënt bepaal. Wat almal veronderstel was om te doen. En duidelik het jy die situasie nie behoorlik onder beheer gehad nie. Twak, daai pasiënt was stabiel nadat ek by hom was. Feit bly staan, hy is nou okay. Nadat hy by die dood omgedraai het, en wie se skuld was dit? Nie myne nie. Ek het ons gedoen wat ek moes voor hy. Hoe beklei? Dis amper Kersfees en julle gaan Kersvader net hartseer maak. Kan jy nog glo? Kom bietjie en haal die wind uit almal se seile. Jou daaglikse seepies op Kyknet. Stories wat saam met jou lewe. Kyk Binnelanders weekdae om 7:30.